Welkom by nog 'n video-uitgawe deur Dirk E-Teacher, e-onderwyser met uniek geïllustreerde taalkonsepte in Afrikaans of Engels, aangebied as taallesse vir primêre en sekondêre eerste en tweede taalleerders. Verkleining by die selfstandige naamwoord in Afrikaans. That means nouns, diminutives with nouns in Afrikaans. Geïllustreerd en met vertelling. Illustrated with narration. Some help for Afrikaans first additional language learners. Inhoud A. Vertellingsvorme I, J, T, H, P, K en afkappings T. Dit is apostrofe T. B. Oefeninge met memorandum direk daarna, skyfies 2 tot nommer 12. C. Verkleiningsvorme, syfers en letters, skyfie nommer 13. Kry solank jou skryfmateriaal gereed, sodat jy interaktief saam kan leer. Get your writing materials ready, so you can study along interactively. Verkleining met i uitgang. Oefening. Diminutives with i ending. Now, what this is an exercise. So what you need to do is, as we progress through the first half of this slide, write down or speak along and then mark with the memorandum directly after that. Daar's eers 'n oefening. Jy kan dit neerskryf of saampraat en direk daarna volg die memorandum. So, ons kyk nou gou na nommer 1. 1. Na twee slotkonsonante voeg net i aan. So daar's 'n voorbeeld daar, hemp word hempie in die verkleining. Hemp, hempie. Geskenk, geskenkie. Vurk, vurkie. Fiets, fietsie. Park, parkie. Merk, merkie. Skryf so lank saam neer en oefen dit terwyl ons met hierdie aanbieding besig is. 2. Na 'n diftong of 'n tweeklank voeg ons i aan na die konsonant. We add on i after the consonant. In the middle, before the end of the word, we have the diphthong. So, kom ons kyk gou na die voorbeelde. Koek, die oe-klank. Koek i. Muis, die ui-klank. The ui sound. A diphthong in Afrikaans. Add on i, muisie. Reis, die ei-klank. Reisie. Sous, sos. Sousie. Ys, add on i, lysie. Now we get to the answers. So by this time you should have some answers written down, so you can now compare and mark your own stuff and do corrections accordingly. Jy kan nou hier vandaan af dit merk met die memorandum wat reeds begin het. Ons het nou daar ingevul, geskenkie. So nou kom ons by vurk, vurkie, fiets, fietsie, park, parkie, merk, merkie. Nou gaan ons na die volgende gedeelte toe, na 'n diftong, dis nommer 2, twee klank voeg ons i aan na die konsonant. Die konsonant is die laaste letter van die woord, soos in koek. Dan is die K is die konsonant, the K is the consonant. Goed, so ons het koekie, muisie, reisie, sousie en lysie. Merk voordat jy na die volgende skyfie beweeg. Nommer 3. Number 3. Na kort vokale, after short vowel sounds, verdubbel, that means duplicate die slotkonsonant, the last consonant of the word, en ons voeg i aan. Then we add i at the end. So, trok word trokkie. Daar's jou voorbeeld. Skip, skippie. Das, dassie. Lip, lippie. Vlag, vlaggie. Lig, liggie. Bok, bokkie en bus, bussie. Nommer 4. Na 'n lang vokaal, after a long vowel sound. There's your example, E, A, O en U, val die tweede letter weg en ons voeg I aan na die konsonant. The second letter of this vowel sound falls away, so we only have one letter E, one letter A, one letter O, and one letter U. We add IE on after the consonant. Bees word besie. Daar's die voorbeeld. Knoop, knoopie. Aap, aapie. Plaas, plaasie. Graaf, grafie. Oog, oogie. Kom ons kyk nou na die antwoorde. By this time, have you finished writing something down that you can mark? Let's fill in the answers now and compare so you can mark your work. Skip P. Die eerste letter van dit wat ons aangevoeg het nou is die verdubbeling van die konsonant. So die P is nie deel van die verkleiningsvorm nie, die verkleiningsvorm is net I. The diminutive is only IE. The P is the doubling of the consonant because we wanted to maintain the short sound. Das, dassie, lip, lippie, vlag, vlaggie, lig, liggie, bok, bokkie en bus, bussie. Nommer 4, knoop, knoopie, aap, aapie, plaas, plaasie, graaf, grafie en oog, oogie. Daar's die korrekte spelling. Kyk jou spelling deur, check your spelling and do corrections accordingly. Woorde wat eindig op D of T kry JIE as verkleining. Words ending in D or T, they get the JIE, JIE as diminutive. Oefening voltooi eers asseblief en merk daarna met die memorandum wat hierna kom. Die windjie, daar's jou voorbeeld. Waai die lintjie om die hoetjie van die kindjie met die hondjie. Die perdjie met die baardjie krap sy snoetjie met sy pootjie. Voltooi asseblief hierdie woorde. Tand, tandjie, land, landjie, hand, handjie, wond, wondjie, mond, mondjie, rand, randjie en skat, skatjie, maat, maatjie. Kom ons merk. Onthou, voor ons merk, gat, gaatjie, hier is 'n paar uitsonderings. Here we have a few exceptions to the rule. Gat, gaatjie, double R, double A, en blad, blaadjie, brochure, double A, vat, vaatjie, a vat that you keep wine in or so, like a container, a huge container. So, kom ons merk gou-gou. Lint, lintjie, hoed, hoedjie, kind, kindjie, hond, hondjie, perd, perdjie, baard, baardjie, snoet, snoetjie, poot, pootjie, tand, tandjie, land, landjie, hand, handjie, wond, wondjie, mond, mondjie, rand, randjie, skat, skatjie en maat, maatjie. Ons volgende groep woorde kry T, J, I, E aan. We add on T. 1. Woorde wat eindig op L, N of R. Words ending in L, N or R. Oefening. Daar's jou voorbeeld. Eiertjie, trekkertjie, muurtjie, voeltjie, ryertjie, helikoptertjie, motortjie, spelertjie, tafeltjie en lakentjie. Goed, kom ons kyk na die antwoorde. Merk saam asseblief. Ryertjie, trekkertjie, kyk jou spelling en korrigeer soos wat jy hierdeur beweeg. Look at your spelling and correct as needed. Muurtjie, voeltjie, helikoptertjie, motortjie, spelertjie, tafeltjie en lakentjie. Ons gaan voort met T, J, I, E verkleining. We continue with T exercise. Now the only difference here is we have a diphthong before the L, N or R. So woorde wat eindig op L, N of R na diftong. Treintjie is ons voorbeeld daar. Dis die y-klank voor die n van treintjie. So, hier is ons ander voorbeelde. Lyn, lyntjie, myn, myntjie, uil, uiltjie, boer, boertjie, deur, deurtjie, skoen, skoentjie, stoel, stoeltjie en gordyn, gordyntjie. Is jy gereed om te mark? Hier kom die antwoorde. Lyntjie, myntjie, uiltjie, boertjie, deurtjie, skoentjie, stoeltjie en gordyntjie. Nommer 3, number 3. Woorde wat eindig op 'n diftong, words ending in a diphthong. Hulle neem ook t as verkleining. They take t as diminutive. Oefening. Kudoetjie is ons voorbeeld daar. OE, die laaste, dis die oe-klank, so ons heg net t aan. Meeuwtjie, papegaaitjie, vroutjie, kraaitjie en laaitjie. Kom ons merk meeuwtjie, papegaaitjie, vroutjie, kraaitjie en laaitjie. Nommer 4 is lang vokale. Number 4 is long vowel sounds. Again, followed by L, N or R, gevolg deur L, N of R. Neem ook T as verkleining. So ons het uur, uurtjie. Ons voeg net T aan. We just add on T. So vuurtjie, leertjie, saaltjie, veertjie. Nommer 5. Woorde wat op I eindig, neem ook T. Words ending in I also take T as diminutive, as verkleining. So hier gaan ons. Meisie, meisietjie. Horlosie, horlosietjie. Mossie, mossietjie, daar's eintlik ons voorbeeld nou eers. Koppie, koppietjie. Kom ons kyk na die antwoorde. Vuurtjie, leertjie, saaltjie, veertjie, meisietjie, horlosietjie en koppietjie. Een lettergreepwoorde, one syllabic words, kort vokaal, short vowel, ending in L, M en R, wat eindig op L, M en R, kry 'n T as verkleining. Ons verdubbel die laaste letter. We are duplicating the last letter. Soos in bal word balletjie, maar dit is net die itjie wat verkleining is. It's only the itjie that's diminutive here. The L is because of the short sound, the A sound of bal. So that causes that L, the last letter of the word before the diminutive was added, that doubles up. So let's see more examples. Ons oefen, we are practicing. Karretjie, mannetjie, pilletjie, pennetjie, rammetjie, brilletjie. By eenlettergrepige woorde wat eindig op hng of ng, one syllabic words ending in hng or ng, they take itjie as diminutive, as verkleining. Hulle vat itjie as verkleining. So ons het slang, slangetjie. Ons het gang, gangetjie. Ons het tang, tangetjie. Ring, ringetjie. Ding, dingetjie. Sprong, sprongetjie. En tong, tongetjie. Let's mark our answers now. Pilletjie, pennetjie, karretjie, rammetjie, mannetjie, brilletjie, gangetjie, tangetjie, springetjie, ringetjie, dingetjie en tongetjie. Hier het ons nou meerlettergrepige woorde, multisyllabic words ending in ng or ng. What do they do? Neem kie as verkleining, die g val weg of die g val weg. It takes kie as diminutive and the g falls away. So ons het hier 'n voorbeeld. Beloning word beloningkie. Sien, daar is glad nie 'n g voor die k in beloningkie nie. There is no g before the kie in beloningkie. Let's go through our other examples. Woning, woningkie. Verskoning, verskoningkie. Remember, you must fill in yourself first of all before you progress to the memorandum. Toring, toringkie. Ketting, kettingkie. Tekening, tekeningkie. Rekening, rekeningkie. Vergadering, vergaderingkie. Piesang, piesangkie. En laning, laningkie. Now let's check our answers. Verskoningkie, woningkie, doringkie, toringkie, kettingkie, tekeningkie, rekeningkie, vergaderingkie, piesangkie en laningkie. Voeg P aan woorde wat eindig met die letter M. Add P for words ending in M. Oefening. In my droom P sien ek die oompie langs die raampie, sit onder die boompie by die stroompie en eet 'n pruimpie. Die swermpie vlug voor die stormpie. Okay, now the memorandum. Nou vir die memorandum, kom ons merk ons antwoorde. Droompie, oompie, raampie, boompie, stroompie, pruimpie, swermpie en stormpie. Onthou, as jy dit te vinnig vind, kan jy enige tyd die video stop, sodat jy genoeg tyd het om daardeur te werk. Stop the video if the video is going too fast for you. Just stop it, put it on pause, and then forward again or let it run again after you have caught up. Ons kyk nou na woorde wat eindig met 'n beklemtoonde vokaal. We are looking at words that end in a stressed vowel. A, E, I, O, U. Wat doen hulle? Hulle neem chi as verkleining, afkappings chi. They take apostrophe chi as diminutive, as verkleining. So, bureau is 'n kantoor, bureautjie. Maatjie, paatjie, skietjie, kanootjie, fotootjie, radiootjie, bikinietjie, hoeraatjie, triootjie, rabbietjie, 'n Joodse leermeester, 'n geloofsleermeester. A rabbi is a Jewish religious leader. Skadietjie. Kom ons kyk na die antwoorde. Let's view our answers and do corrections accordingly. Maatjie, apostrophe, chi. Maatjie, afkappings, T-J-I-E. En almal is so. Paatjie, skietjie, kanootjie, fotootjie, radiootjie, bikinietjie, hoeraatjie, triootjie, rabbietjie en skadietjie. Verkleining met syfers as jy dit nodig het, maar dit is belangrik om dit te weet. Die eerste ene is enetjie en of eentjie. It's diminutives with numbers. Kom ons lees. Tweetjie, drietjie, viertjie, vyfie, sesie, sewetjie, agtie, negetjie, tientjie, elfie en twaalfie, dertientjie, veertientjie, vyftientjie, sestientjie, seventientjie, achttientjie, negentientjie, twintigie tot 99gie. Almal wat eindig op gie of op g, soos in 20 tot 99, kry net i as verkleining by. En dan het ons 100 j, omdat dit met 'n d eindig. Dieselfde met 1000 j, 1000 j. Nou kom ons by verkleining met letters. A'tjie, B'tjie, C'tjie, D'tjie, E'tjie, F'ie, G'tjie, H'tjie, I'tjie, J'tjie, K'tjie, L'tjie, Emmetjie, ennetjie, ootjie, peetjie, kietjie, erretjie, essie, teetjie, uutjie, veetjie, weetjie. En eksie, eitjie en zetjie. En daar's die hele reeks klaar gedoen. Baie dankie vir jou saamkyk, luister en deelname. Vir skriftelike inoefening klik hierdie skakel onderaan die video. beinthere.co.za PDF packages. Elke PDF is op een van hierdie video's gebaseer. Kyk na die videonommer bo aan die PDF werkstuk waar die werkstukke nou heen verwys word. Herspeel die video as jy meer hulp nodig het. Vir soortgelyke en ander video's, klik die YouTube skakel hier van Dirk E. Teacher playlists in die description onder die video. Baie dankie, mooi loop!